Spreuke 4 vers 20 tot 27. My seun, hoor wat ek vir jou sê, luister goed na my woorde. Moet dit nie vergeet nie, hou dit altyd in gedagte, want dit beteken lewe vir die wat daarna luister, 'n volle lewe vir hom wat dit besit. Wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Weerhou jou van leuns, moenie mense mislei nie. Hou jou oë op die pad vorentoe, kyk reg voor jou uit. Baken jou koers af, dan sal jy seker wees van elke tree. Moenie links of regs wegdraai nie, weerhou jou van die verkeerde koers. Ons beskerm ons besittings. Ons neem versekering uit om te verseker as iets fout gaan, het ons darm 'n alternatief. Kan ons vir onsself sorg. Ons het selfs alarms in ons huise en in ons motors om ongewenste elemente uit te hou. Maar dikwels wanneer dit by ons harte kom, by ons siel, by ons wese kom, dan beskerm ons dit nie. Dan laat ons toe dat enige iets ons beïnvloed. Salomo skryf in Spreuke 4 vers 23 'n belangrike ding. Hy sê ons moet veral versigtig wees met wat in ons harte omgaan, want dit wat in jou hart omgaan bepaal jou hele lewe. Dit bepaal of jy gelukkig is in jou lewe. Daarom moet ons versigtig wees waarna ons kyk. Versigtig wees waarna ons luister, wie ons toelaat om ons te beïnvloed. Moet ons versigtig wees met die gedagtes waarmee ons in ons harte besig is, in ons gedagtes mee besig is, want dit bepaal ons lewe. En dan kom gee Salomo vir ons baie wyse raad. Hy sê twee dinge. Hy sê, weerhou jou van leuns. Praat net die waarheid in die lewe. Dit maak net die lewe baie eenvoudig en maklik. En leef doelgerig. Hou jou oë op die pad vorentoe. Dit is so maklik om terug te kyk. Dit is so maklik om net te wil vashou aan die verlede. Moenie, sê hy. Leef doelgerig. Hou jou oë op die pad vorentoe en praat die waarheid. Mag ons in staat wees om ons harte te beskerm en mag ons in staat wees om die waarheid te praat elke dag en doelgerig te lewe. Ons oë op die pad vorentoe, ons oë gerig op Jesus Christus ons Verlosser. Here, baie dankie dat U vir ons sulke praktiese raad gee in die skrif. Dat U sê ons moet ons harte beskerm, want dit bepaal ons lewe. Help vir my vandag om my hart te beskerm. Vergewe my wanneer ek na die verkeerde goed kyk of na verkeerde goed luister en toelaat dat dit my beïnvloed, negatief beïnvloed, en op die ou end 'n vasstrap plek in my lewe kry. Ek kom gee dit vandag vir U. Help my om nie leuns te vertel nie. Help my om die waarheid te praat elke dag. En help my om doelgerig te lewe, om my oog altyd op U gerig te hou. Dit wil ek vandag doen met my hele hart. En dit bid ek van U. Amen.